Kom luister saam na Antoinette Lawrence se prosa Jas weer. Dit is aan sy Bezuidenhout se uitlig prosa vir die week 6 tot 12 Maart 2026. Ek ontwaak vanoggend met die hemelse klanke van 'n reënkoor. Die musiekkenners sal dit beskryf as fortissimo, harde klanke, en dan wissel dit weer na staccato, kort en afgebroke klanke. Die dinamiek laat my ore spits. Die aarde slurp die water gulsig op. Net die voller vlei diskant ons huisie by die see is 'n stille getuienis dat dit wel gereën het. Die voëls is besig met 'n swanesang en kwetter lustig saam. Die son speel nog wegkruipertjie met die maan. Die natuur is vol verrassings. Die wind maak ook sy stem dik en meng kort in. Die wind voer die reën ver weg. In die agtergrond wissel die lug kleure van wit blink grys vaal na 'n ligte blou, mekaar ook vinnig en eindloos af. Dit vorm misterieuse patrone en skilders se vingers juk sekerlik as hulle daarna staar. Nog 'n dag word aan ons geskenk met hoop en potensiaal. Moeder Aarde is dankbaar vir elke druppel reën, al duur dit soms werklik net 5 minute. Meneer Wind kompeteer met die see se klanke. Ten minste lyk die vaal lug skoner en hy is loshande voor vanoggend. Ek sien dwars deur sy planne. Hy wil 'n vroeë, koue winter voorspel. Die winter terg ons reeds soggens. God se weerpatrone spreek boekdele. Ons gaan jasse benodig die winter. 'n Jas wat lekker pas.